Is nie so nie. Hoe bedoel jy is nie so nie, Friedel? Nou, ek het anders te geleer, Nan. Friedel, jy moet weet 'n mens leer partykeer goed wat jy dink jy verstaan en dan verstaan jy dit eintlik glad nie. Is nie, Nan, ek weet waarvan ek praat, Nan. Hoe weet jy? Ek het dit gelees in 'n boek. Ja, watter boek? Daar so by die haarkatter. By die haarkapper. Ja. Het is onder 'n boekie dat daar gelê het. Ja, wat het jy gelees? Ek het gehoor dat zebras, nee, Ja? dat zebras se strepe, nee, swart strepe is. Swart strepe. Ja. Is dit nie 'n swart donkie met wit strepe nie? Nou maak jy nou daai ding mekaar. Huh? Huh? Wat sê dink julle, hè? Kan julle my help, hè? Ekskuus maar, ons het nie eens gegroet nie. Ons is so hard aan die stry. Want sien, Friedel het nou 'n ding in sy kop en ek probeer hom anders te leer. Ja, wat jy daar kry. Wat sê julle, is 'n sebra 'n swart donkie met wit strepe of 'n wit donkie met swart strepe? Ag nee. Nee, jy dalk net taai teen mekaar. Ek dink ons moet 'n kenner gaan vra. 'n Kenner gaan vra. Ja, iemand wat net die goed werk. Ja, maar julle is reg, 'n mens moet dit eintlik so doen, nê. Nee. Want ons weet mos nou nie eintlik nie. Ons kan maar raaie bespiegel, nê, maar ons weet nie eintlik nie. Ja, en nou maak jy net teen mekaar, want dit het ek gedink het ek weet net ek nou nie meer nie. Ja, dit is nou maar so, nê. Ja, nou voel ek dom. Voel jy dom? Ja, ek is 'n idioot. Nee, jy is nie idioot nie. Hoe kan ek so 'n fout maak, hè? Ek dink ek het verkeerd gelees of iets. Ag, nee. Friedel, jy is nie 'n idioot nie. Sê wie, hè? Sê wie? Sê ek. Wat? Wie is jy, hè? Ek is jou pa. En eintlik as jy sê jy's 'n idioot, dan is ek ook 'n idioot. Nou, ja, jy is reg, nee. Ja. Maats, dink julle ek is 'n idioot? Nee, moet niks sê nie hoor. Moet niks sê nie. Maar dink julle Friedel is 'n idioot? Nee, ja, nee, hy is nie, nee. Nee, hy is nie. Dankie julle, dankie. Nou glo jy hulle. Ja, ek glo hulle. Glo. Hoekom glo jy hulle? Want ek dink hulle is reg. Hulle is altyd reg. So jy sal vat wat hulle vir jou sê, nê? Ja. Want ek kan hulle glo. Ja, nee, dis nou 'n ander ding. So mens verander maar van gedagte, nê? Ja, partykeer. Ander keer weer glad nie. Ja, hang af hoe hard 'n kop 'n mens is, nê? Ja. Nou, Friedel, maats, ek wil vir julle vertel wat het daar in die Bybelse tyd gebeur, nê? Wat het daar gebeur? Hè? Is dit in die Ou Testament? Ja, die mense is gevange geneem in hulle land en toe is hulle na 'n ander land toe. Dit het sleg gegaan met hulle daar. Hulle het van die Here vergeet. Hulle het nie meer 'n kerk gehad nie. Hulle het allerhande goeders, ander gode gekry. Ander gode, nee, hulle het van God vergeet, nee. Ja, hulle het van God vergeet. En net op hulle eie maar gegaan en toe voel hulle heel verloor. Hulle sit daar en hulle sê ons gaan maar vir altyd hier bly. Ons het geen toekoms nie. Ons sal nooit weer terug gaan na ons stad toe. Ag, shame, nee. En dis wat hulle geglo het. En dit omdat hulle dit geglo het, het hulle so begin lyk. Ai, hulle is kindertjies gehang, hè. Ja, want hulle het geglo ons is niks nie en nou het hulle gesê daar gaan ook niks van kom nie. Ai, en toe, Maats, en dan in Jesaja 40. Jesaja 40, nee. Ja, staan hierso. Ja, wat staan daar? Roep. Ja, hier staan roep. Want die Here sê vir iemand roep. En dan sê hy, wat kan ek roep? Nou, wat kan hy roep, nee? Hy sê, ek kan tog niks sê nie. Hierdie mense is soos gras, nê? Hulle, as die wind hard daaroor waai, dan gaan dit so dood. En soos veldblommetjies, vandag blom dit en môre is dit glad net weg. Ja, nee, so is die mense nie. So is ons maar, hè. Ons is eintlik maar niks. Ons is 'n wurm. Ja, ja, ons is maar soos 'n wurm, ja. Maar dan sê die Here hierso, hy sê, dit is so, die volk is soos gras. Ja, die Here sê nee, ons is maar swak, nee. Ja, hy sê, die mense is maar swak. Hy sê, maar die woord van ons God bly ewig. Huh? So die Here is baie sterker as mense, nee. Ja, maats, die Here is baie sterker as mense en dis hy wat ons krag gee. As ons swak is, is hy die een wat vir ons krag gee en hy wat hier binne in ons werk. Ja, so hy maak ons beter, nee. Ja, hy maak ons beter en hy laat ons sommer positief kyk na die toekoms. Ja, sonder die Here het ons geen toekoms nie, nee. Ja, ons weet dan nie hoe sal ons lewe sonder die Here nê? Want hy weet hoe lyk môre. Dis nogal 'n mooi ding om te sê, nê? Hy weet hoe lyk môre. So, dan kan ek maar vir hom vra, nee, dat hy my môre sal help, nee, want hy weet hoe is dit daar. Presies net so. Die Here sê hy sal ons kom help en hy sal ons help, want dit is niks met ons krag nie. Al voel 'n ding ook baie groot, nê? Die Here sal ons help, want hy is baie groter as ons probleme. Ja, baie groter as my probleme. Ek kan die Here vertrou. Ek kan. So ek kan net vir hom sê, Here, asseblief help my, want ja, ek het nou groot moeilikheid en hy kan. Ja, kom ons vra dit sommer nou toe. Ja, kom ons bid, maats. Vader, baie dankie dat U baie groter as ons mense is. Dankie dat ons kan weet dat U ons sal help. Ons weet baie keer is dinge te groot vir ons en ons sal dit nooit self regkry nie, maar U is daar om ons te help. Dankie daarvoor. Amen. Amen. Nou Friedel, is jy nog 'n idioot? Nee, glad nie. Hoekom nie? Want jy is nie 'n idioot nie, jy is nogal slim, hoor. En ek en jy is so, ons is een. Ja, jy is reg, ons is een. So ons is nie idioot nie. Maats, julle moet mooi bly en onthou, die Here se krag maak jou sterk. Ja, soos jy my sterk maak, maak die Here ons sterk, nee. Ja. Mooi bly, maats, en onthou, die Here se krag is binne in jou. Ja, onthou dit. Tada!